Goeiedag almal, ek is Carlo Jacobs, host van die Vlam van Vreugde podcast, en hierso het ons ook vir Abigail Rolls. Hallo. Okay, so ek wil eerstens net, wel ons albei wil vir julle net baie welkom sê by die Vlam van Vreugde podcast, en ons is regtig baie happy om julle hierso te hê en om saam met julle die woord van God te kan bestudeer sodat ons vir julle die woord kan gee deur ons episodes, deur die posts en goed op ons WhatsApp channel, Facebook threads en al die goedjies wat ons nou binnekort gaan verduidelik, en dat ons saam net 'n verhouding met die Here kan bou en aan die brand vir Jesus Christus kan wees. Okay, so kom ons kry gou eers 'n paar dinge hierso net van die blad af. Okay, so in 2023 het ek 'n podcast begin. Dit was die Word Warrior podcast gewees. En dit was goed vir daai tyd gewees. En hy is nog steeds available as 19 episodes en 2 minisodes vir die wat wel wil gaan luister. En die rede vir dit is omdat ek glo dat die Here nog steeds gewerk het na episodes. Maar ek het meer detail oor dit in die laaste episode van dit op die Word Warrior podcast. Maar hy is discontinued, daar gaan nie ekstra episodes van hom gedoen word nie, maar vir die wat wel wil gaan luister, dit is beskikbaar. Maar soos julle weet, 27 April, eerste episode van die Vlam van Vreugde podcast, en ons is so happy om dit te kan doen. Sien julle die logo wat voor julle is, nê? Die kruis met die druppeltjie en die vlammetjie wat so op is, of die blou vlam eintlik daar in die middel. Dit, raai wie het dit gemaak? Abigail Rolls, niemand anders nie. Ek dink dit lyk beautiful. Ja, so, okay, kom ons kom nou by die channels en al daai goed uit. So daarso is 'n WhatsApp channel beskikbaar, daar's 'n Facebook page en daar's 'n Threads account vir die Vlam van Vreugde podcast. Nou meeste van die goed gaan gedoen word op die channel, en ek verkies dat julle almal op die WhatsApp channel is. Daar sal links op die Facebook en die Threads en oral gesit word van die WhatsApp channel, want daai is meer soos exclusive content, as ons dit so kan sê. So elke maandag gaan ek, Carlo Jacobs, gaan met die Here praat en vir die Here vra om vir my 'n vers vir die week te gee. En dan as ek die vers het, gaan ek die vers opsit en dan gaan ek 'n voice note daarby stuur, soos 'n voice message, om basies te verduidelik wat daai vers beteken, of meer konteks dalk oor die vers te gee, of dalk miskien te sê wat die vers vir my beteken het. En dis nie te sê julle sal dit dieselfde manier sien nie, maar dis hoe ek dit gesien het, en dan voel ek, hoor hierso, ek deel dit met julle. En dit dink ek gaan net awesome wees. En ek gaan vir Abby die geleentheid gee om te praat oor wat sy doen op die WhatsApp channel. Hallo, ek doen die inspirasie van die dag. So elke dag gaan daar 'n sekere vers uitgestuur word wat presies uit die Bybel uitgehaal gaan word. So hoe dit in die algemeen gaan werk is, ek gaan net randomly verse gaan kry op Pinterest en dit gaan opsoek in die regte Bybel, in die NIV vertaling, en dan gaan ek dit vat en ek gaan dit net so gaan edit en dit gaan insit in daai vers in, sodat vir ingeval die mense of wat ook al waar ook al ek die vers gekry het en dit is nie die woord van die Here nie, dan wil ek dit replace met die woord van die Here en laat dit presies so kan staan. En ja. Ja nee, dis baie goed. Die inspirasie van die dag sal elke dag op die Facebook page ook wees, maar dit sal net op die story wees. Die Threads account sal dit as 'n offisiële post wees, want daar is mos nou nie stories of enigiets beskikbaar daarop huidiglik nie, soos wat ons vandag by 26 April is nie. Dalk miskien in die toekoms is daar, ek weet nie. Maar ja. Dan offisiële episodes van die podcast sal deur my gedoen word en dit sal op Spotify beskikbaar wees. En die links sal elke keer as daar episode beskikbaar wees, sal die link gepost word op die WhatsApp channel, die Facebook account en die Threads account. So julle gaan dit enigiewers kan kry. Julle gaan nie 'n verskoning hê en sê, "O, maar Kattie, gaan kyk, ek weet nie waar om dit te kry nie." Daar's 'n link op al die WhatsApp channels. Jy is op die WhatsApp channel, op die WhatsApp channel, okay? Daar's links oral. En ja nee, ek dink dit is omtrent alles. En ek moet sê ek sien regtig baie uit, en ek is seker Abby sien ook regtig baie uit om hierdie journey saam met julle te doen. Net sodat julle weet, ek gaan bietjie Engels praat. Maar ja, dit is net beter. Voordat ek afsluit, kom ek vertel net 'n bietjie meer oor hoekom ek nou die Vlam van Vreugde het en nie meer Word Warrior nie. Sien, die ding is, ek is Afrikaans, soos julle seker kan hoor, en ek praat dit baie meer gemakliker. En ek voel net, dis vir my makliker om die woord van God aan julle te verkondig in my eie moedertaal, Afrikaans, want dit is makliker. Want partykeer voor 'n episode, dan het ek die perfekte preek of wat ook al, boodskap of wat ook al in my kop, hoe ek dit gaan sê. Maar ek het dit soos in 'n manier in Afrikaans. Dan gaan ek en ek doen die episode op die Word Warrior en dan sukkel ek om goed uit te spreek en dan kom dit nie dieselfde voor soos wat ek dit wil gehad het nie. Maar ek het elke keer gebid en ek glo dat die Heilige Gees wel gewerk het en nog steeds sal werk, selfs met die Word Warrior. Maar ek gaan nou mainly fokus op die Vlam van Vreugde podcast en dit is dit. Die Word Warrior podcast se WhatsApp channel is ook deleted, Facebook pages af, Threads account is af. So, maar hy is nog beskikbaar op Spotify, soos wat ek al reeds gesê het in die begin. En ja, ek is baie opgewonde, Abby is opgewonde, ons almal is opgewonde en ek hoop julle is ook opgewonde. Kom ons bid saam, ek gaan vir ons bid. Onse Vader wat in die hemel is, Here Jesus, baie dankie dat ons nou hierso kan wees, Here, met amper die eerste episode van die Vlam van Vreugde podcast. Baie dankie dat ons hierdie verwelkomingsepisode kan doen, Here, en dankie dat U vir ons die wysheid sal gee om elke episode te kan doen en die boodskap, laat dit nie van ons afkom nie, Here, maar laat dit van U af deur ons sal kom, Here Jesus. Baie dankie vir die geleentheid, Here, wat U vir ons bied. Baie dankie vir die software en alles wat U vir ons bied om hierdie Vlam van Vreugde podcast 'n moontlikheid en 'n realiteit te kan maak, Here. Baie dankie, Jesus. Ons bid dit alles in die naam van die Here Jesus Christus, die Messias. Amen. Ek het een ding vergeet om te sê. Die episode sal mainly deur my gedoen word, maar party episodes sal Abby dalk miskien saam doen. Ek glo nie sy sal een op haar eie doen nie. Dalk miskien in die toekoms, ek weet nie, maar meeste van die tyd as ons dit sal saam doen, sal ek nog steeds die host wees en sy maar net soos die admin of iets. Ek weet nie. Ja. Mag julle 'n geseënde dag verder hê en onthou altyd om aan die brand vir Christus te wees, want wat help dit? Jy sê jy volg God en jy sê jy is lief vir hom, maar jy wys dit nie in jou aksies nie, né? So ons is aan die brand vir Christus en ja, mag julle 'n geseënde dag verder hê en bye-bye van my kant af en bye bye, Jesus loves you. Yes, van Abby se kant af. Baie dankie vir julle almal en vir julle tyd ook. En ja, vreugde is aan die brand van vandag af. Baie dankie almal, mag die Here julle seën.